Ons staan vandag stil by een van die mooiste aanhalings uit die woord van die Here. Want hier gaan dit oor die feit dat die geskenke, die gawes, die goeie goed wat ons kry, 'n bron het. Dit kom van elders. Nou ons het al baie hierna verwys, maar Jakobus 1 vers 17 sê: Elke goeie gawe en elke volmaakte geskenk kom van bo. Die vertalers het hierdie woord bo met 'n hoofletter B geskryf om te verwys na die Here, die hemel, die heerlikheid van die Here en sy teenwoordigheid, en eintlik om te sê ons kry al hierdie dinge uit 'n hand van liefde, van omgee, die skepper van alles. Hy sê dit kom van die Vader wat die hemel ligte geskep het, maar wat self nie soos hulle verander of verduister nie. Nou dit is baie insiggewende woorde hierdie, want dit verwys na die skepping wanneer ons so opkyk, veral in die nag, en ons sien die maan, die planete, die sterre, die hele skepping, die hemelligte. En Jakobus lig vir ons so 'n bietjie uit. Ek weet nie presies hoe hy dit verstaan het in daardie tyd reeds, hulle verander of verduister. Nou wetenskaplikes het dit bevind dat sterre gaan tot niet. Hulle word gebore en hulle verander, hulle word groter of kleiner of hulle rigting verander. Baie interessante dinge wat 'n mens in die wetenskap agterkom oor wat God gemaak het. Wat Jakobus die hemelligte noem. En die wonderlike ding is, dis hy wat vir ons alles gee wat ons nodig het. Elke goeie gawe, elke volmaakte geskenk, die groot God wat alles wat ons van weet geskep het. Loop mooi.